Daar sê, goeiemorgen vrienden, baie baie welkom hier in die kerkgebouw. En ek wens ek kon nou saam met julle op die rusbanke sit voor die TV, maar het is lekker dat ons so saam kan wees en ingeskakel kan wees. Ons is hier om die Here te loof, ons is hier so om aan hom hulde te bring en om te eer. Ons gaan eers een paar liedere sing. Ons thema is dat die Here is groot. Die Here is groot. Hy het na ons toe afgebuig. So ons gaan een paar liedere sing en daarna sal ons met ons erediens voortgaan. Mag een van die liedere iewers in jou gemoed vaststeek, dat jy hom saam met jou kan dra vir die res van die week. Yeah.
Lieve vrienden, genade en vrede vir julle. Mag die Heere deur sy gees uit die rijkdom van sy heerlijkheid aan julle die kracht gee om innerlijk sterk te word. Mag Christus deur geloof in julle harte woon. En mag jy in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoog en diep en ver en wijd die liefde van Christus strek. Mag jy sy liefde ken. Liefde wat ons verstand te boven gaan. En mag jy heeltemal vervul word met die volheid van God.
Kom ons bid saam. Ewige, almachtige Vader, Heere, ons kom en loof en aanbid U as die onbeskryflike, die heerlike, die heilige, die regverdige en die genadige God, ons Heere. Heere, ons kom buig in diepe hartseer en berou oor ons ongehoorsaamheid, oor ons sonde, oor ons hardkoppigheid. Ons vra U, Heere, om ons te vergewe. Ons vra U om ons skoon te was, skoon te maak, dat ons as mense met 'n nuwe lewe, 'n skoon lewe, U lewegewende woorde kan ontvang, daardie versterk kan word, kan groei en kan lewe. Ons bid dit in U naam. Amen. Goed, julle kan maar sit en ons gaan nou eers kans gee vir 'n kinderinset. Ons weet daar's kinders wat ook by die huis saam met pappa en mama na die kerk kyk. So, hier's iets vir julle. Kom ons gee kans daarvoor. Dankie Here vir die pragtige môre. Ons prys U as ons Skepper. Ek dank U Here dat U my, my familie en al die diere se lewens gespaar het. U is ons redder. Ek loof U as ons beskermer. U het ons veilig bewaar tydens die vloed. U het voorsien en hout vir die bou van die ark en kos vir die hele tyd wat ons op die ark moes bly. U is ons kosbare vriend. U goedheid is beter as die lewe. My lippe moet U prys. Hallo Kali, sjoe, ek dink Noag was veels te lank op daai boot gewees. Ja, Ola, hoe verstaan jy dit? Ek dink hy sien al dinge en praat met 'n kamma-kamma vriend. Ja, en hy het die hele tyd met die lug gepraat. Jep, ek dink hy was te lank op die water. Ja, ek ook. I-O-B-I-O, ha jylle, bang moet lach jylle. Hallo Billy, sjoe man, Noag het die buite op en af geloop. En ek het hom gesien, hy het die hele tyd daar met die lug gepraat. Ola, wat het hy vir die lug gesê? Hy het gesê, dit was 'n skepper, 'n redder, 'n beskermer. Hy het ook gesê die lug is sy vriend. Ach nee man jylle. Hy het nie met die lug gepraat nie, hy het God geloof en prys. Sjoe, Billy, weet jy dalk hoekom hy dit gedoen het? Hy loof vir God vir wie hy is en wat hy vir ons doen. God is die een wat ons almal gemaak het. Hy het die hele wêreld en alles daarop gemaak. Hy het ook ons lewens gespaar deur ons op die ark te sit en die reënboog as teken dat hy altyd by ons is. Wauw, hy is regtig die een wat ons gered het. Ja, so waar. Joe, ek is nou so opgewonde. Ek wil ook vir God loof en prys en vir God baie baie dankie sê vir wie hy is en alles wat hy vir ons gedoen het. Hoe kan ons vir God prys? Ons kan God prys op baie maniere. Ons kan hom beter leer ken deur die Bybel te lees. Ons kan met hom praat deur te bid en vir hom hardop te sê hoeveel ons hom bewonder en om vir ander mense te help en ook om vir hom lofliedere te sing. Sjoe, baie dankie Billy. Dankie dat jy ons reg gehelp het. Ja, nou kan ons saam met Noag God prys en vir hom dankie sê dat hy ons nooit sal verlaat nie. Ek stem, Kali. Elke keer wanneer ek 'n reënboog sien, sal ek dink aan wat God vir ons gedoen het en ook vir Noag en al sy kinders. Dit was nou baie interessant. Tot volgende keer, maatjies. Tata! Daar sy, ons het nou gehoor van Noag en die reënboog. Julle ouens kan maar gaan sit, né? Dankie. Net vir die musiekspan gesê, julle kan maar gaan sit. Ons het nou gehoor van
Die reënboog wat ook een manier is wat die Here vir ons sê, hy sien ons raak. En hy is lief vir ons. En hy buig af na mense toe. Ek wil net so ietsie verduidelik oor ons tekst vir vandag. Julle sal gesien het agter in die saal is daar palmtakke en daar's 'n paar sulke tafeltjies met papiere by. Dit is sulke stasies waar een mens kan deur die lijdensweg van die Here beweeg. En as jy 'n bietjie tyd het, kan jy daar deurloop. Dit sal seker nog tot Dinsdag aand hier wees, maar sal nie Woensdag meer hier wees nie. So julle kan nog in die week kom en kom kyk asseblief. Ons sê baie baie dankie vir Janine en vir Gerard wat vir ons die saal so reg gemaak het. Dit is aangrypend. Dit bring my so lekker binne in die lijdenstyd in. Woensdag was nou as Woensdag gewees en van as Woensdag af tot Paassondag is 40 dae. En die Here het ook vir ons die 40ste Psalm gegee. So ons kan praat van 40 days en ons kan praat van die 40ste Psalm, Psalm 40. Dis ons Psalm vir vandag. En dit wat ons uit hierdie Psalm uit wil haal is hierdie tema: die Here is groot. Hy het na my toe afgebuig. Ons sien dit in vers 2 en 3 staan daar. Ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulpgeroep gehoor. En dan ook vers 17. Laat almal wat by u hulp soek, jubel en bly wees oor u. Laat die wat op u hulp staat maak, altyd deur sê, die Here is groot. So, ons is in lijdenstyd. En nou maar net sê, wanneer moedeloosheid jy so dwarsklap gee, wanneer jy raad op is, wanneer jy nie meer weet hoe jy dit het nie, wanneer jy redelik vasgeloop voel, wanneer dit voel asof ramp op ramp en terugslag op terugslag jou tref, en jy in jou regtig waar dink, nee, ek kan nie meer nie. Dis nou regtig te erg. Kan dit nie maar net verby gaan. Ek praat net nou met iemand wat vir my sê, ek is moeg van hierdie goeders, ek kan nou see toe gaan. Ek kan nou maar gaan aftree en daar iewers gaan woon. Hierdie goed is net te erg. Nou, of wanneer jy op 'n punt kom wat jy voel, maar kan ek nie net van die Here af 'n teken, 'n kyk, 'n kopknik, een of ander aanduiding kry dat God van my weet. Dat God my nood verstaan, dat hy my ken. As dit is hoe jy voel, dan wil ek nou voorstel, begin Psalm 40 lees, en lees hom maar oor en oor en oor en oor, totdat die Gees vir jou daai oortuiging en daai wete en daai vrede en daai ervaring gee, die Here is by my, hy ken my, hy loop die pad saam met my, hy is hier. Ek gaan nie nou die hele Psalm lees nie, ek gaan so in stukkies en stukkies met julle praat. Maar het begin, vir die koorleier, van David, 'n Psalm, 'n lied, 'n song. Dis 'n lied wat die ouens in die tempel gesing het. Een ou het hom geskryf, die gemeente het hom gesing. En dan sê hy, ek het gesmag na die hulp van die Here. Miskien was jy al daar. Jy smag, jy pleit, jy soebat, jy roep uit, jy skreeu, jou hele versigtiging is na die hulp van die Here. En dan ons teks, hy het na my toe afgebuig en my hulpgeroep gehoor. Hy het my uitgetrek uit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op 'n rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop. Die almagtige God, 'n God wat afbuig na mense toe. Dis die God waarvan hierdie psalmdigter skryf. En kom ons dink 'n bietjie, is dit nie God se karakter nie? Toe Adam en Eva in die tuin gesondig het, Genesis 3,
het die Here hulle in die aandwind gaan opsoek. Hy het afgebuig na die mense toe. Ons het nou die story gehoor van Noag en die ark, toe die mense baie, baie sleg geword het, een verskriklik lelik gelewe het, glad nie van die Here gehou het nie. Het die Here vir Noag gekies en van hom gesê, bou die ark. En na die 40 dae se vloed, en die ark weer op droog grond geland het, het die Here afgebuig na die mens toe en gesê, ek gaan jou nie weer so iets laat oorkom nie. Hy het die teken van die reënboog gegee om te sê, God buig af na mense toe. Dieselfde God buig af na Abraham toe en sluit 'n verbond met Abraham, Genesis 15. En hy sê vir Abraham, bring al hierdie offers by mekaar, maak het gereed en wag. En dan buig die Here af en hy verteer daardie offers met vuur uit die hemel. Hy buig af na mense om te sê, ek is hier by jou, ek loop die pad saam met jou. Dis dieselfde met Elia. Elia het die groot oorwinning oor die Baal profete. En dan hoor hy die koningin soek sy lewe en hy vlug in die woestyn in. Hy gesit onder 'n bos en wens hy gaan dood. Hy tref die grootste depressie van sy hele lewe. Hy dink life sucks, is nie lekker nie. Dan buig die Here af na sy profeet toe. Hy stuur 'n engel wat vir hom brood en water bring, roosterkoek en 'n kruik water. En hom wakker skud en sê, jou werk is nog nie klaar nie, ek is hier by jou, ek gee jou die krag dat jy pad kan end uitloop. Selfde met hierdie story. Ek is nou al, daar so is 'n ou Noag en sy ark. Selfde met hierdie psalm. Die digter van hierdie psalm het duidelik ervaar dat die Here hom in sy nood gehelp het. Hy roep uit na die Here om hulp. Die Here help hom uit rampe, uit teëspoed, daar waar hy vasgeloop is. En hy skryf hierdie psalm om te sê, wow, die Here is fantasties. God is groot. Hy buig af na mense toe. So daar waar jy in 'n situasie sit en sê, maar ek smag na die Here, mag hy my hulp geroep hoor. Julle, watter mooier bewys is daar as die hele Jesus verhaal, Kersfees, die Here se lewe, sy wonderwerke, alles hy vir ons gesê het, sy lydensweg, sy kruisiging, alles. In Markus 1 van vers 9 af tot 13 lees ons, Jesus het na die Jordaan toe gegaan om gedoop te word, en toe hy nou daar kom, en Johannes hom doop, is daar hierdie teken in die hemel, van die hemel wat oopmaak en die stem van en die gees van God wat soos 'n duif op hom neerdal en die stem van God wat sê jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. En dan sy daarna in die woestyn in en die wildernis in om deur die Satan versoek te word en het daar geleef saam met die wilde diere en die engele het hom versorg. Dis wat daar staan in Markus 1 van vers 9 tot 13 af. God buig af in Christus na ons toe. In sy ganse grootte skepping kom hy en sê, ek sien jou raak. Buig af na jou toe. Ek laat sak my kop van die grootheid van die heelal af en van die wonderlikheid van die aarde af na jou toe. Ek sien jou raak. Dis hoe groot God is en dis hoekom ons kan sê, God is groot. God is groot. Hy het na my toe afgebuig. En miskien het elkeen van julle so 'n storie om te vertel. Daar in my nood, in daardie situasie, toe dit met daardie persoon oorgekom het, toe ek in hierdie posisie was, het ek gesmag, het ek gepleit, het ek gesoek, het ek gesmeek, het ek uitgeroep, help my Here. En het afgebuig na my toe. Dis die eerste. Die tweede wat ons kan sê is, uit afgebuig na ons toe, en Jesus se lewe eindig nie by die kruis nie. Hy is gekruisig, hy is begrawe, hy het die dood oorwin, die graf is leeg, hy sit aan die regterrand van die Vader. As ons hierdie lydensweg ingaan, weet ons ja, dit is 'n donker tyd. Lydensweg is 'n donker tyd. En deel van wat in lydingsweg gebeur is, ons raak bewus van die Here se lyding.
Hier brandt een kandelaar met 7 kersen. En ek gaan nu gewoon een van die kersjes doodblaas, want elke lijdensondag blaas ons een van die kersjes dood. Daar zijn. Dit brengt ons maar net in die, dit brengt ons net in die hele context van hoe het donkerder en donkerder en donkerder wordt tot met opstanding zondag. Volgende wat ek in die psalm wil haal is die volgende. Die Heere is groot en daarom kan ons het sê met een loflied in ons hart, met een nieuwe lied in ons hart. Dis wat hierdie dichter sê. Die Heere het hom gered. Hy het hom uit die put van die dood kom red, uit die slijmerige modder gehaal. Jy was seker al in die modder. Jy het seker al gevoel dat die lewe jou soos drijfsand insluk en jy jouself net al hoe vaster en vaster en vaster en dieper en dieper en dieper in die modder invoel. Dat hierdie groen slijm en sluit net so om jou draai en jak. Is nie lekker nie. Maar die Heere het ons daar uit gehaal. Hy het ons op vaste grond geplaas. Hy het ons op een rots gebring. Ek meen, dink in termen van Noagse vloedervaring. Hierdie bootjie is dan maar op hierdie rowwe waters vir 'n lang, lang tyd en dan uiteindelik is daar weer vaste grond. Is daar weer veiligheid. Dis mos maar wat ons in ons lewens soek. En daarom, as dit met jou gebeur, dan kan jy sê, ja, daar is een nieuwe lied. Hy het my een nieuwe lied in die mond gelê, sê vers 4. Een loflied vir ons God. Baie sal daarvan hoor en om die eer toe bring. Hulle sal op die Heere vertrou. Die psalms is een liedboek. Dis die Golden Oldies van lang, lang, lang gelede. Ons psalm en gesangboek is vol liedere. Ons sing liedere in die kerk. Dis nou grendeltyd en ons, nou moet ons maar luister na die liedere. Maar een lied doen toch een ding. Een lied sit ons op een andere manier vast in een ouse hart. En hier kom hier die dichter en sê, die Heer het my gered, hy het aan my toe afgebuig. En dit is iets om oor te sing. Hy het my nieuwe lied in die hart gegee. Volgende is, hy sê, die Heer alleen is God en hy alleen verdien dit om geloof te word. Dit gaan goed met die mens wat sy vertrouwe in die Heere stel en om nie wend tot duistere magte en tot mense wat hulle met skyngode ophou nie. Heere my God, U het baie wonderlike dinge gedoen. U dink altyd aan ons, daar is niemand soos U nie. Ek sou daarvan wou vertel en daar wil praat, maar dit is te veel om op te noem. Dit sluit my net aan by die digter wat sê, die Heere laat my 'n nuwe lied sing. Want hierdie God wat afbuig na mense toe, op so God kan jy vertrou. Jy kan jou lewe in so God se hande waag. Jy kan nie op mense vertrou nie. Mense drop jou een of ander tyd. Jy kan nie op mense vertrou nie. En dan, skyngode, die afgode van daai tyd, 'n stuk hout of 'n stuk klip wat hulle met metaal oortrek en voor het neerbuig, asseblief. Hoe dwaas, hoe, jy kan het mos nie doen nie, en dis wat hy sê, die Heere alleen is God, hy alleen verdien ons lof, verdien ons aanbidding, verdien een nieuwe lied. Jy kan maar onder een boom gaan sit en jou eie sang vir die Heere skryf, oor hy afgebuig het na jou toe. Volgende is, behalwe jou lof wat in die eredienst gebeur, en die eredienst wat hier gebeur, is daar buiten die eredienst van die lewe. Jou hele lewe moet 'n lofoffer aan die Here wees, 'n danklied aan die Here wees. Kyk wat sê vers 7 en verder.
Het is niet dierenoffers of graanoffers wat u wil hê nie. Het is niet brandoffers of zondeoffers wat u vra nie. U wil gehoorzaamheid hê. En daarom heb ik gezegd, hier het ek gekom, soos het in die boekrol voor mij voorgeschreven is, om u wil te doen, Heer my God, is my een begeerte. U woord is my hele lewe. Hy verwys na Leviticus. Die eerste deel van Leviticus is vol oor al die offers wat die volk moet brengen. Al die offers wat die volk moet brengen. En hier sê hy, gaan nie oor die offers nie. Het gaan oor een ander soort offer. Het gaan oor een offer van gehoorzaamheid. Een offer wat in toewijding verbind is aan die Heere se woord, aan die Heere se wil. Om u wil te doen, my God, is my een begeerte. Als ons Nieuwe Testament toe gaan, dan hoor ons, toe die disciples vir die Heere gevra het, Heere, het iets om te eet, toe sê hy, my kos, my brood, my kos, is om die wil van my Vader te doen. U woord is my hele lewe. Dis die offer wat hy van ons vra. Hy gaan verder om te sê, die offer gaan nog verder. As ons dink op Psalm 51, dan sê David dieselfde ding, hy sê, die offer wat die Heere soek, is nie brandoffers en dankoffers nie, maar is een hart vol ootmoed en berouw. Is een hart vol ootmoed en berouw. So, hy trek nie een streep deur al die offers, nie natuurlijk. Bring die volk hulle voorgeskrewe offers, wat uit Leviticus uit opgeskryf is. En natuurlijk bring ons dankoffers, al die offers wat nodig is, dat een gemeente kan voortbestaan. Maar, wat die digter wil sê is, jy kan nie hierdie offers gebruik om God te koop, of om die Heere om te koop nie. Die offer wat die Heere soek is, gehoorzaamheid, en toewijding, en verbintenis aan sy woord, en om jammer te wees, en skuld te bely voor die Heere, en nader aan om te kom lewe. Dis die offers wat die Heere soek. En dan gaan hy verder om te sê, daar is nog een offer. Die Heere is groot. Dit moet ons getuig. Die Heere is groot. Laat allemaal hoor dat God ons help. Van vers 10 af lees ons nie. Met blijdskap het ek aan die gemeente vertel, u het my verlos. Ek het nie stilgeblei nie. Heere, u weet het, dat u verlos. Het ek nie van myself gehou nie. Ek het gepraat oor u trou en u hulp, oor u goedheid en u trou, het ek in die gemeente nie stilgeblei nie. Hy het in die gemeente vertel van wat die Heere gedoen het, hoe die Heere om uit sy benauwdheid, uit sy smart, uit sy ellende, uit wat een aardige situasie ook al gehelp het. En hy sê, hy het nie stilgeblei nie. Ek dink die ergste fout wat baie van ons as gelowiges maak, is om stil te bly oor die groot dinge wat die Heere doen. Jy is siek. Jy draai by die dood om. Jy hou het vir jouself. Of jy bid vir werk, want COVID het baie van ons massieve terugslag gegee. En het gaan swaar uiteindelik, gaan daar vir jou die deur oop. En jy bly stil daaroor. Jy is vastgevang in die ellende waaraan jy beland het, vir watter rede ook al. En die Heere help jou daar uit. Maar jy bly maar stil daaroor. Hy sê, ek kan nie stil bly daaroor nie. Ek kan nie stil bly daaroor nie. Dis hoekom ons sing. Dis ook een manier om in die gemeente te vertel en te juig oor die groot dinge wat God doen. Ons moet miskien meer maak van getuienis, laat mense kom vertel. Dis wat die Heere aan my gedoen het, vir my gedoen het, vir die persoon vir wie ek gebid het. Dis my verskriklik mooi om op sociale media te kyk, op die WhatsApps te kyk, hoe mense wel daarvan vertel. Dit het gebeur, loof die Heere. Dat het gebeur, prys die Heere. Dit het
Die Here is groot. Die Here is groot. Laat allemaal wat dit, laat allemaal om my hoor, die Here is groot. Hij is fantastisch. Ons kan het maar vertellen, ons mag niet stil blijven. En dichter sê, ek kan niet stil blijven. Nie. Ek moet het ook in die gemeente vertel. Dis wat hij sê. En daarom kan ons ook sê, die Here is groot. Die Here is groot. Omdat hij zo groot is, omdat hij God is het afbuig naar ons toe, kan jij die Here met jouw hele leven vertrouwen. Je hele leven vertrouwen. Van vers 12 af. Moet mij toch niet uitsluiten van je ontferming, Here. Dat jullie liedje wat een zekere groep van ons het daai liedje gesing, gaan mij niet voorbij, o heiland. Want dat jullie. Here moet mij niet uitsluiten uit die genade niet. Here moet mij alsjeblieft niet miskijken. Nie. Here sien mij alsjeblieft toch raak. Laat die liefde en die trouw mij voortdurend bewaak, mij oppas bij mij wees. Want, en hier verduidelik hy sy situatie, ramp op ramp het mij oorval. Brander vir brander, golf vir golf, hoogwater aan mekaar, dat is niet een polsknopje nie. Het gaan verschrikkelijk. En dan, mijn ongerechtighede het mij ingehaal. Iemand het hierdie oud droog gemaakt. En nou is daar een klomp goed wat omtref. En partij keer gebeur het met ons. Ons maak droog en tref een klomp goed ons. Maar zelfs dan mag ik ook naar de Here toe gaan. Zelfs dan mag ik ook smag en uitroep, Here, help mij alsjeblieft. En of het nou door ons eie te doen is, en of het nou door COVID is, en of door de wateromstandighede is, economie, politiek, maak die saak wat niet. Iewers kom ons ook een tydjie op een plek wat ons sê, ek weet niet meer waar jy nie. Ek weet niet meer waar jy nie. My probleme is meer as die haar op my ek het nie probleme nie. En die kuis hierdie oud haar op sy kop en hy sê, sy probleme is meer as die haar op sy kop. En hy is moedeloos. Hy is moedeloos. Maar dan gaan hy aan om te sê, ek kan niet meer nie. Here, net u het in die verlede, net u kan my nou help. Here, red my toch asseblief. Here, kom my toch gauw te help asseblief. Laat, en dan begin hy, hy het vijande. Laat die wat my leven wil neem, self in ellende beland. Teleurgesteld in de verwachting. Laat die wat graag mijn ondergang wil zien, op die vlug slaan en beskaam staan. Laat die wat mij spot, verbijster staan, omdat hulle zelf in ellende beland het. God is groot. Omdat hij is wie hij is, omdat hij afbuig naar mensen toe, kan jij om vertrouwen met jouw hele leven. Dit. Om God te trust, om God te vertrouwen. Dit is ook lof aan Here. Want daardoor sê, ek trust niemand anders nie. Ek trust geen ander goede nie. Ook niet die machten van die duisternis nie. Ek vertrouw net die Here. Al. Voor jou vijanden, voor jou problemen, voor jou verhoudingen, voor elke uitdaging, voor elke plan, elke situatie waarin je belandt. Door jou eie te doen, door omstandighede buitenkant jou, jy kan die Here met jou hele leven vertrouwen. Hij is groot, trust hom alleen. Dis wat die dichter sê. Want, vers 17, die Here is groot. Die Here is groot. Laat allemaal wat bij die Here opzoek, jubel en blij wees daaroor. Laat die wat op u hulp staat maak, altijd deur. Altijd deur sê, die Here is groot. Die Here is groot, want ek is hulpeloos. En arm. En machteloos. Ek kan nie. Maar die Here, wat groot is, hy dink aan my. Hy hoor my hulpgeroep.
Hij buig af naar mij toe. Here, U is mijn hulp en mijn redder. Mijn God, moet toch niet tellen nie. Help mij alsjeblieft. Nee, en ik bedoel, ons bid en ons soebid en ons smeek en ons vraag die Here se help. En partij keer, besef ons moet geduld hê. En partij keer bid ons, Here, kom gauw. En Here, gee mij geduld, maar maak gauw alsjeblieft. Dat is menselijk, dat is wat ons doen. Maar vertrouw alsjeblieft toch op die Here. En laat allemaal van ons wat hierdie ervaring het, van God wat naar mij toe afgebuig het, laat ons nooit op om het uit te roep nie. Die Here is groot. Die Here is groot, ek sê julle. Hy hoor jou raak. Hy voel jou raak. Hy verstaan jou raak. Hy ken jou raak. Want jy is sy kind. En hy is jou vader. En hy het 'n verbond van liefde met jou gesluit en vir jou gesê, ek sê jou nooit los nie. God is groot, hy het afgebuig na my, na jou, na elk een van ons toe. En omdat hy na ons toe afgebuig het, daarom moet ons knie voor hom buig. In hartseer, in berou oor ons sonde, maar ook in gehoorsaamheid, in toewyding, in dankbare aanbidding en lof. Een liefdevolle dienst aan die Here, aan medegelowiges, aan een wereld wat ook maar smag na God wat hulle wil aanraak. Daarom moet ons vir allemaal vertel, as sy getuie is. Ek meen, die Here het opgestaan, hy het die Vader gevra, die Heilige Gees is uitgestort, julle het krag ontvang toe die Heilige Gees oor julle gekom het, en julle sal en moet sy getuies wees en van hom vertel, in die gemeente, maar ook aan buitenkant. Dis wat hy van ons vra. Laat almal wat hulle hulp by die Here soek, dit uitroep. Die Here is groot. Hy het na my toe. Hy het na jou toe. Afgebuig. Hy doen het elke dag. Wat sê jy? Wat ga jy doen? Kom ons buig ook ons knie voor hierdie Here. Kom ons bid. Here, baie, baie dankie dat U mens geword het en tussen ons kom woon het. Here, baie dankie dat U ter wille van my sonde en skuld gelei het, gekruisig het. Dankie dat U ons verlos het en dat ons as verloste mense, as U kinders kan lewe en kan weet, U is ons Vader, U is ons Pa. Here, vul elkeen van ons lewe so met U Gees, dat ons U elke dag met groter toewyding sal dien. Dat ons lewens sal rig volgens U woord.
volgens U wil. Heere, help ons om deur U oë, mense rondom ons, gemeentelede, ander, raak te sien, hulle nood raak te sien, hulle liefde en te dien, Heere Jesus, soos U ons lief gehad het en gedien het. Maak ons vrymoedige en blymoedige getuies wat jubel oor U goedheid. Heere, U is groot. U het nou my toe afgebuig. Vader, ons bid vir ons land. Ons bid vir ons leiers. Ons bid vir ons ekonomiese en politieke omstandighede. Ons bid, Heere, vir medisie, gesondheidsdienste, veiligheidsdienste. Heere, ons bid, laat hierdie COVID-beker by ons verby gaan. Vader, ons bid vir elkeen wat 'n geliefde verloor het, aan COVID, aan wat ander siekte ook al. Hulle wat met 'n leë kol in hulle gemoed en hulle hart sit. Ons bid, laat U deur die Gees sal afbuig na elkeen toe, en elkeen sal weet, U is by my. Heere, U is groot. U is die Skepper, die God van die heelal, die onvergelykbare almagtige. En U het afgebuig na my toe. Aan U die eer. Amen. Ons gaan nou 'n laaste lied sing. En 'n lied is 'n getuienis, 'n lied is 'n lofoffer aan die Here. Ons sing 'n lied vir hierdie Here wat hom na ons toe afgebuig het. En terwyl ons die lied sing, vra ons julle ouens asseblief, gaan ons ook sommer geleentheid gee dat ons ons dankoffer opneem. Ons dankoffer is deel van die offer. Daardeur sê ons, ek meen, my geld is my lewe. Daardeur sê ons, ek gee my geld, maar ek koop die Here om nie, ek gee my lewe ook. So, ons gaan die lied sing en dan gaan ons die dankoffer opneem. Die van julle wat by die huis is, julle kan maar net kyk op die skerm, daarso is 'n snapscan wat julle kan volg, en daar's ook die gemeente se besonderhede. So kom ons dien die Here en loof die Here ook deur die wyse waarop en hoe ons ons offers gee. Amen. I need my love to find you.
en genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen van julle wees. En ons wil ook sê in die woorde van hierdie lied. Mag ons wonderbare land met jou in sy majesteit, sterke van jou vrede in sy adem, mag ons eerlijke vader in sy liefde jou ontvang, die vrede van jou vrede en vir al my vrede bly, hy is door jou en onder jou op jou vaste hand, hy is aan met jou en door jou met jou op my vaste hand, hy is aan jou en jou vader in jou, asseblief. Zij. Ja, ons het daarom, daar sê, dit is beter. Ons wil ook sê, onthou toch asseblief volgende Sondag, die 28ste, is Dr. Niels die Rand sy afskeidspreek, hy emeriteer, en sy afskeidspreek is 8:30, die gewone tyd van die oggenderedienst. Ek het met die stasiebevelvoerder hier by Norcombe Park politiestasie gaan praat en van hom gevra, is daar enige moontlikheid dat ons meer as 50 in die kerk kan wees? Hy gesê, no way. Die ou is self een pastoor, loof die Here daarvoor. Hy het een van hierdie African Apostolic Kerke daar so in Eslin Park, so omgeving. Maar die, hy is een luitenant-kolonel, hy het gesê, as geen manier nie, so ons mag net 50 in die kerk wees. Ek weet, die diens hier is omtrent al klaar vol, so, maar julle kan nog steeds by Hendrika plek bespreek, en ons gaan een streamingdienst op grootskerm in die Cairo saal hou. Daar kan nog 50 mense by mekaar kom, en daarna kan ons daarom een geselligheid hou, waar jy mag ons in een oopgroep daarom 100 mense wees. So asseblief, skakel die kantoor, ons sal graag soveel as moontlik mense, soveel as moontlik, soveel 50 as wat ons kan, soveel 100 as wat ons kan, is moeilike getalle, nee. Maar in elk geval probeer om daarom op een mooie manier van Niels te kan, tot ziens jy ook. So ongemakkelijk en het so unfair, maar dis hoe dit is. Baie dankie, vrede vir julle. Mooi bly, baie dankie.